Die struktuurisomeer van butaan is, die korrekte antwoord is C, 2-metielpropaan. Een manier waarop ons hierdie vraag kan beantwoord is om na die molekulêre formule van al die opsies te kyk. In die geval van struktuurisomere, het sy kettingisomere, posisionele isomere of funksionele isomere, bly die molekulêre formule dieselfde. Nou die molekulêre formule van butaan is C4H10. En die enigste ander verbinding met 'n molekulêre formule van C4H10 is 2-metielpropaan. Jy kon ook die struktuurformules gaan teken het. Aan die linkerkant sien ons butaan en aan die regterkant propaan. As jy hierdie twee met mekaar vergelyk, dan sien jy die propaan kort 'n CH2 eenheid om by butaan uit te kom. Hier sien ons weer butaan en as ons dit vergelyk met 2-metielbutaan en 2,2-dimetielpropaan, dan sien ons hierdie is nie isomere van butaan nie. Maar as ons na die laaste twee kyk, dan sien ons wel dat 2-metielbutaan en 2,2-dimetielpropaan wel kettingisomere van mekaar is. Hier kan jy duidelik sien hoe 2-metielpropaan die kettingisomeer van butaan is.